Baie dankie dat ek weer een keer met u kan kom praat oor die saak van gesag. Ons het nou al heel wat dingetjies onder die knie gekry, baie dingetjies deurgegaan, baie van het u met dalk saamgestem, baie het u my moontlik met my verskil. Maar kom ons gaan kyk net bietjie na die potensiële gesag wat daar vir 'n kind van God beskikbaar is. Dis nou as jy daai 10 punte wat ons nou genoem het by die vorige uitsending, as jy daaraan gekwalifiseer het. Die eerste een is die volmag om in Jesus se plek of in sy naam op te tree. Ek wil vir jou skrifie lees wat baie baie belangrik is, Markus 13 vers 34. Dit sê dis soos 'n man wat op reis is, wat sy huis achterlaat en sy diensknegte volmag gegee het. En vir elkeen sy werk en aan die deurwagter bevel gegee het om te waak. Nou hierdie man wat op reis is, is eindelijk Jesus wat van onsself praat. Hoor wat sê die King James Version van hierdie gedeelte. Hy begin so, For the son of man is as a man taking a far journey. So Jesus praat eindelijk van homself hier. Hy sê, hy gaan op 'n lang reis, trouwens hy sê, hy gaan vir julle plek voor te berei, as ek klaar is, kom ek julle haal, as ek kan weet waar ek is. Maar terwyl ek weg is, gee ek aan my huis, aan my diensknegte, gee ek volmag om my huis te bestuur. Nou daardie volmag, ek is nou nie regsgeleerde nie, maar ek weet genoeg om te weet, as ek vir u 'n volmag gee, oor my finansiële sake, nou net ek baie geld het nie, as ek baie gehad het, sou dit wonderlik gewees het nie, en ek geef jou volmag, dat jy met my geld kan doen, net soos wat jy wil, maar ek sê vir jou, ek kom weer terug, en ek kom kyk wat jy met my sake gedoen het, dan is jy onder 'n verantwoordelikheidsposisie, maar dis een van die potensiële gesagsvlakke wat 'n mens kan kry, as jy werklik onderwerp aan God en aan sy woord, is om volmag te kry, om namens hom op te tree. Trouwens, dis eindelijk wat het beteken wanneer mense bid, en hulle eindig die gebed af en sê, in die naam van Jesus. Eindelijk wat hulle daar sê, ek vra dit met die gesag wat ek het, deur Jesus Christus, wat aan my toegetrou het. Eindelijk, ek sê, ek vra dit in die naam van Jesus, ek vra asof ek hy is, van die woord van die Here sê, ons is in hom, ons is in hom verborgen, ons is in hom toegemaak, ons is in hom verseel, deur die Heilige Gees. Kom die tweede plek, van die gesagsposisie wat die Here vir ons gee, potensiële gesag, is die mag oor die duiwel. Lukas 10:19 sê, kyk, ek gee aan julle die mag om op slange en skerpe joene te trap, en oor al die krag van die vyand, en niks sal julle ooit skade doen nie. Dis mos nou 'n plek om te wees. Ons grootste probleem is die duiwel. Dis die kerk se grootste probleem, is individue se grootste probleem, maar hier gee God se woord, ek gee aan julle mag oor al die krag van die vyand. Dis mos wonderlik. As ons daar kan, almal daar kan kom, dan ons probleme opgelos. Die derde gesagsposisie is Matteus 17 vers 20, om berge te kan verskuif. Jesus antwoord hulle, die julle ongeloof, want voorwaar ek sê vir julle, as julle geloof het soos 'n mosterdsaad, sal julle vir hierdie berg sê, gaan weg hier vandaan daarna toe, en hy sal weggaan, en hoor die laaste sinnetjie daar nou, en niks sal vir julle onmoontlik wees nie. Kan dit waar wees te staan in die Bybel? As dit in die Bybel staan, glo ek dit. As ek dit glo en u glo dit, dan is ons in 'n gesagsposisie waar daar niks vir ons onmoontlik kan wees nie. Ons kan groei in heerlikheid, ons kan groei in watter opsig ons ook al staan, as ons net in die woord van die Here bly. Nou, Matteus 17 praat nou daar van geloof, nou net, dat ek net vir u sê, sonder geloof is daar geen gesagsposisie nie. Alles werk deur geloof. Die vierde punt, dieselfde werke as Jesus Christus, Johannes 14 vers 12. Voorwaar ek sê vir julle, wie in my glo, die werke wat ek doen, sal hy ook doen. En hy sal groter werke doen as dit, omdat ek na my Vader gaan. Mense, wat het Jesus als kom doen op die aarde? Hy sê voorwaar, en hy sê twee keer, voorwaar, voorwaar, so waar,
Ek beloof julle, ek gee my woord, as julle in my glo, gaan julle dieselfde dinge kan doen as wat ek gedoen het, en meer en groter dinge as dit. Ek weet nie van die groter nie, van my persoon en my mening is dat dit groter in getal is, want is nie meer by Jesus wat beperk op een plek op een slag. Nou is kinders van die Here wedergeborenes reg oor die wêreld en allemaal kan gelykertyd dieselfde werk doen, so dis 'n groter mate van werk, die kwantiteit, nie die kwaliteit nie, die kwantiteit word net eenvoudig meer. Die vyfde een van ons gesagsposisies, om siekes gesond te maak en duiwels uit te dryf. Matteus 10 vers 1 en 8. En hy sê 12 disippels na hom geroep en aan hulle mag gegee oor onreine geeste, om hulle uit te dryf en om elke siekte en elke kwaal te genees. 8ste vers sê, Jesus sê vir hulle, gaan maak siekes gesond, reinig die malaatses, wek die dooies op, dryf duiwels uit, julle het dit verniet ontvang, verniet moet julle dit gee. Nou as u sê, is 'n disipel, 'n wedergebore kind van God nie, is 'n disipel van Jesus Christus, is hierdie belofte vir my en vir u, dis daar. Ons moet dit net eenvoudig, dit kan aanvaar en glo. Die 6ste plek, om vestings neer te werp. 2 Korintiërs 10 vers 4 en 5. Want die wapens van ons stryd is nie vleeslik nie, maar kragtig deur God om vestings neer te werp. Terwyl ons planne verbreek en elke skans wat opgewerp word teen die kennis van God en elke gedagte gevang te neem tot gehoorsaamheid aan Christus. Mense, ek weet nie of ek dit regtig mooi kan begryp en of u dit werklik kan begryp nie. Maar die wapens is om vestings van die vyand neer te werp. Weet wat ding is 'n vesting? 'N Vesting is 'n fort wat gebou is met sterk mure, met versterkings oral op om te verseker dat jy beskerming het. Nou sê die woord, weet jy dat baie mense het vestings van die duivel in hulle lewe. Baie van daardie mense van 1 Korintiërs 2 vers 6, wat van die vestings praat, is vestings daai van die vyand. Ons kan dit plat slaan met die krag van die Here. En ons kan die planne van die Satan verbreek. Ons kan al die planne wat die vyand in die kennis van God opwerp, kan ons uit die weg uitruim. En ons kan gedagtes gevange neem tot gehoorsaamheid in Christus. Die 7de een, triomfeer. 2 Korintiërs 2 vers 14. Maar God sy dank wat ons altyd laat triomfeer in Christus en wat die reuk van sy kennis deur ons oral versprei. Om triomfantelik te wees is nie altyd om te juig nie, maar om te weet, al sukkel ek nou, al is ek in 'n stryd gewikkeld, al is dinge nou vir my ongunstig, nie heeltemal reg nie. Ek weet, ek gaan triomfeer met die gesag wat ek het in Jesus Christus. Baie dankie. Ons gaan weer by die volgende geleentheid verder met u gaan oor die gesagsgedagte. Baie dankie.